Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by die Woord, ons oggendoordenking tyd saam. Nou ek wil vandag vir jou lees Psalm 139 vers 23 en 24. Kom ons lees dit saam. Hy sê: "Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad." Nou waarmee ons hierdie week besig is, is die oefening van om te kyk met watse ritmes is jy besig in jou lewe en waartoe lei daai ritmes? Om vas te stel waar is jy en waar wil jy uitkom? Ek bedoel, hoeveel van ons leef net, né? Ons het geen plan nie, ons weet nie waartoe ons op pad is nie, of ons het net 'n finansiële plan, of ons het vir ons gesinne plan, maar ek het nie 'n plan vir my lewe saam met God nie. En wat hierdie versie sê is, hy leer ons duidelik, hy sê, Here, ek moet myself deurgrond, ek moet myself ondersoek, en ek moet kyk wat doen hierdie ritmes in my lewe met my, en waartoe is ek op pad met hierdie ritmes, waar gaan dit my laat opeindig, en dan om eerlik te wees en sê, dalk moet daar aanpassings kom, dalk moet ek 'n paar nuwe ritmes in my lewe inbou, en dalk moet U my kom help en sê, dit wat ek nou doen, gaan nie by 'n goeie einde uitkom nie. So kom ons wees eerlik, waar is jy nou? Met watse ritmes is jy besig? En watse resultaat gaan dit vir jou bring? Watse ritmes wil jy hê en watse resultaat wil jy hê? Kom ons beantwoord daai vraag eerlik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, kom deursoek ons. Help ons om eerlik met onsself te wees. Identifiseer ons ritmes en wys ons waar gaan dit eindig. En bring U ritmes in ons lewens in. Dis ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Onthou ook om op die webtuiste te gaan, diewoord.tv, en daar verder saam met ons te groei. Goed gaan, tot môre toe.